So nou wil ek hê julle moet julle huiswerk wat dan geskoei is op voorbeeld 2 en voorbeeld 3, gaan julle nou doen op bladsy 191. Bladsy 191. Julle gaan doen nommer 3. Julle gaan al daai hoeke herlei. Kyk nou mooi hierso by 405. Dis groter as 360, so jy trek net 360 grade af, dan werk jy met die hoek wat oor is. En dan herlei jy dit na 'n skerp hoek toe. Maar dit moet spesiale hoeke wees, soos 30 of 60 of 45 of 0 grade. En dan doen julle nommer 4, ek sal vir julle ook daar 'n foto stuur, dat julle weet watter nommer 4 sommetjies, en dan doen julle ook nommer 5. So onthou, as julle moet bewys dat dit gelyk is aan dit, skryf jy dit aan die linkerkant, dan 'n streepie regterkant. So jy skryf daai aan die regterkant neer, en jy werk die linkerkant uit, en op die ou einde moet die twee balanseer, linkerkant gelyk aan regterkant, en dan kan jy sê linkerkant is gelyk aan regterkant. Baie sterkte, geniet dit. Hierdie werk moet dan klaar wees vir Vrydag. Ek stuur vir julle die werk en ook die antwoorde van die oefening 7.4. Geseënde dag, lekker werk, totsiens, verlang na julle.